Hartlike welkom by my kanaal. Vandag gaan ek vir julle wys hoe maak ek slaappap. Julle, ek en my man is mal oor slaappap. So baie aande, even in die winter, dan sal ons nie 'n bord kokkos maak nie, ons sal slaappap maak met baie botter en baie suiker. Maar jy kan dit ook geniet met kaneelsuiker bo-oor. Dis net so lekker. 'n Bietjie gemmer of heuning. So in my potjie het ek 2 koppies warm water dat dit sommer vinniger kan kook en dan gaan ek apart meng 5 eetlepels mielieblom, 4, 5. 5 eetlepels mielieblom. So ek het sommer hierso in die brandewynglaas, julle, het ek water, koue water, want jy kan dit nie meng met warm water nie. So ons gooi maar net genoeg by, laat dit nie 'n stywe deeg is nie, sodat maar soveel water oorgebly. So ek gaan nou net by die water 'n knypie sout byvoeg en dan sodra hy kook, dan gaan ons hierdie net gou-gou weer deurmeng en dit byvoeg. So julle, ek gebruik 2 vol koppies water. Daar's een in en daar's die ander ene. En dan kan jy die deksel opblaas, laat hy ook net vinniger kook. So ek en my man hou ook glad nie van creamy meel nie. My ma-hulle is mal daaroor. Jy kan hierdie slaappap ook maak in plaas van water met melk, maar die enigste probleem is, sodra hy gaar is en jy voeg jou botter en jou melk by, dan maak hy soos krummelpap. Dan lyk dit soos krummelpap, nie meer soos slaappap nie. So die water begin kook. Dan roer ons net gou-gou hierdie mengsel weer deurmekaar. Ons voeg dit by. Jy kan jou plaat afstel na nommer 1 toe, sodat die slaappap nie brand nie. En dan roer ons hom deur. So ek roer hom tot hy weer begin kook en dan gaan ek hom so nou en dan roer. So die slaappap vat so 12 tot 15 minute om gaar te word. Jy sal hom sommer ruik en as jy niks ruik nie, dan het jy te min sout in. So ek onthou die dae toe ons kinders was, julle, as jy slaappap geëet het, was jy arm. En kyk wat kos pap vandag. Mieliemeel, oats, dit is ongelooflik duur. En al hoekom ek hom aanhou roer, julle, want niemand hou van slaappap met klonte in nie. En wie van julle sukkel om strawberry oats te kry? Ons dogter soek dit so graag. Ek dink dis van die mark af, die Bokomo. Jy kry hom in die variety pack, maar jy kry hom nie net in strawberry nie. En ook so die original Rice Krispies. Ek het op 'n stadium 2 maande gesukkel om dit in die hande te kry vir haar. So hy begin te kook, dan sit ek die deksel skuins op en dan roer ek hom so nou en dan. So ek gooi altyd per lekker genoeg rama by, genoeg suiker, julle, ek is 'n soetant en dan mag ek net nou lekker melk gebruik. Julle, hierdie proe so stampie melk, dit is geel, dit is soet, dit is ongelooflik lekker. En dan is hy ook in die Parmalat maak, ek dink, maar hy is nie vir my so lekker soos die Clover maak nie. So probeer gerus die slaappap en geniet hom.